Goeiemôre graad 11. Ons begin hierdie jaar met algebra and we're starting with equations and inequalities. The first thing we're going to do, we're going to work with quadratic expressions. So ons weet dat kwadratiese uitdrukkings, as jy terugdink aan graad 10, het ons begin en ons het lineêre uitdrukkings gedoen wanneer ons 'n teken en dis funksies is dit 'n reguit lyn. En toe het ons aangestap na kwadratiese uitdrukkings, quadratic equations, and when we drew that, it was parabolas. So, om hierdie te kan verstaan, is dit nodig om te besef, as daar 'n kwadratiese uitdrukking is, en ek teken hom maak 'n parabool. So hierdie eerste les is 'n teoretiese les, en juffrou wil graag hê julle moet dit baie mooi verstaan, want dit is baie abstrakt in die handboek, dit is die eerste hoofstuk in die handboek. So ek het probeer om in hierdie les vir julle met behulp van prentjies makliker te maak. So if you can recall in grade 10, you can remember that the mother function, the mother quadratic function was y equals x squared. Ons moederfunksie, y is gelyk aan x kwadraat, het so gelyk, hy het 'n draaipunt op die oorsprong gehad en hy het dit was dus sy minimumwaarde en dit was die waarde 0. So hierdie kwadratiese funksie in graad 10 het ons net hulle op en af geskuif. So hierdie was die moederfunksie, so sy draaipunt was op 0. As ons gaan kyk na die negatiewe moederfunksie, negative 1, it was a sad face parabola. It also had a turning point on the origin. So now this guy's got a maximum, en jy kan duidelik sien, want hy is konkaaf na onder, so hy gooi uit, so hy het 'n maksimum waarde van 0. Nou om hierdie te verstaan van minimum en maksimum waardes, is dit belangrik dat jy terugdink aan ons parabole wat 'n happy face en 'n sad face gemaak het. So ons kan met gemak dan sê, this guy's got a minimum value and that guy got a maximum value. So wanneer my a-waarde, onthou julle ons standaardvergelyking was ax kwadraat plus q. When the a value is positive, we said it's a smiley face. Wanneer die a-waarde negatief is, hierdie minus 1, dan was dit 'n sad face en dis hoekom dit 'n maksimum is. And this concept is very important to be able to understand minimum and maximum values when we've got a quadratic expression. Want nou gaan ons aan en moenie bekommerd wees nie, hierdie oudjies het julle nog nie geteken in graad 10 nie, so hierdie het al reeds links en regs geskuif, ons sal by funksies daarby uitkom. So I've just drawn a little sketch for you guys so that you can see and understand the minimum and maximum values. Jy hoef dit nog nie te kan doen. So as ons gaan kyk na hierdie kwadratiese uitdrukking, x minus 1 square, dan sien ons die a-waarde is positief, so dit is 'n happy face. Hierdie ouetjie het geskuif, een eenheid na regs, so ek kan sê hy het 'n minimumwaarde as x gelyk is aan 1. Because if you substitute 1 into this thing, you get 0 square, and that's 0. So jou y-waarde is 0, dis jou minimumwaarde. My minimum en maksimum lees ek altyd op my y-as. Y-as, vertikaal. So that's my minimum value of 0 when x equals 1. This guy is a sad face. So sy minimum waarde is ook 0. Kyk, daar's 0. Daar's 0. So jy lees op die y-as jou minimum en jou maksimum. That maximum equals 0 because it's a sad face. When x equals 1, because if you substitute 1 into the equation, it gives you 0. So dit moet sin maak, né? Algebraais ook. Nou hierdie enetjie het ons wel geteken in graad 10, we've drawn that. That's when our mother function shifts up 9 units. So kyk hierso het dit gebeur. Ons moederfunksie het 9 eenhede opgeskuif. So nou kan ek sê, my minimum waarde daar is 9. It's on the y-axis. Minimum value equals 9, but x is then 0. So my maximum, this is now a sad face. Met ander woorde, this guy shifted 9 units upwards. Kan julle dit onthou uit graad 10 uit?
So nou as my x 0 is my maximum waarde 9. This guy, it's not been done in grade 10. It's a function that shifts left and down. So moenie daaroor bekommer wees nie, ons gaan dit nog doen. Maar kyk na hierdie ouetjie. Kyk na hierdie ouetjie. Sy a-waarde is positief. Hier is sy a-waarde voor die x. So hy is 'n positief 1. So dit beteken happy face, minimum value of -2. Minimum waarde van -2, want ek lees dit op my y-as, daar is hy, as x gelyk is aan -3. En hier het ek 'n sad face, so it's going to be a sad face parabola, so it's going to have a maximum value of -2 when x equals -3. En hierdie beginsel moet 'n ou baie mooi verstaan. Want ons standaard vergelyking van 'n kwadratiese uitdrukking, as jy dit kan terugdink, is ax² plus bn plus c. As jy mooi kan dink, ons het hulle gefaktoriseer. Onthou julle, as jy 'n 3-term kry en jy kan hom faktoriseer, dan kan jy vir x oplos if you've got an equation. This is only an expression. So the standard equation of a quadratic expression is that one, ax² plus bn plus c. Nou, ons kan met hierdie ouetjie werk, and we can rewrite it in another form. That's the other form. It's exactly the same thing. It will give you the same values if you put in values into that expression. So, dit is Sunny in haar skoolklere en Sunny op die matriekafskeid. Presies dieselfde ou, net 'n ander look. Nou, hierdie ding wat ons doen, graad 11, noem ons vierkantsvoltooiing, completing of the square. Why do we do that? Ons doen dit om te sien wat is die minimum of die maximum waarde. So wat leer ek hier? If I rewrite that expression into that form, if A is positive, onthou, A groter is 0, beteken A is positief. If A is positive, I know it's a happy face. A happy face gee altyd 'n minimum. Waar kry ek my minimum? If I complete the square, then I can get the minimum or the maximum out of that tail, Q. So as A positief is, dan het ek 'n minimum waarde wat gelyk is aan Q. As x gelyk is aan -p, so ek kry my x waarde daar. Hier was my x waarde 1, daar was my x waarde 0, 0, 1, 1, 0, 0, hier was my x waarde -3, soos wat die parabool geskuif het. As A negatief is, then we know it's a happy face. So a happy face parabola, a negative face parabola. A negative face parabola gives me a maximum. So nou weet ek, as A negatief is, het ek 'n maximum, en waar kry ek die maximum? Hierso, if I complete the square, I get it as the value of Q, and it's where x is whatever is in that little bracket over there. En dit is ons leerwerk, ons heel eerste les, leerwerk wat ek moet ken. So x plus p² is alreeds kwadraat voltooid. Met ander woorde, I already completed the square. Onthou, as ek hierdie dingetjie dubbel skryf en ek maal hom uit according to the FOIL method, then I get the standard equation of a quadratic expression. Dit is wanneer ek hom uitmaal. If I go back to that, dit is die vierkantsvoltooiing. So hierdie is Sunny in haar matriekafskeid, Sunny in haar skoolklere, daai ding wat ek vir altyd vir julle vertel, exactly the same thing. This is just another form of that. So as juffrou vir jou vra, bepaal die minimum of maximum waarde van 'n kwadratiese uitdrukking, dan moet ek vierkant voltooi. Then the method I use is I take it to the other form to see the minimum or maximum value at a specific x value. En dit gaan juffrou nou vir jou leer. So na hierdie teoretiese klas gaan ons oor na praktiese voorbeelde. Sien jou nou.